dankie. Dit is 'n groot voorreg om hier te wees. Ek wil net sê dit is nie my kêrel nie, dit is my pa. Baie mense dink dit my kêrel dan nie. Hy is baie beïndruk met homself dat die mense dit sê, maar dit is goed vir my nie. Ek wil net vir Jeanette baie dankie sê. Dit is 'n groot voorreg om hier te kan wees vanoggend. My oupa was ook 'n boer, sy pa. ek hoor so baie stories van my pa van hoe hy groot geword het op die plaas en ek is baie jaloers. Ek meen ek sou dit geniet het om op die plaas groot te word. Ek het so groot voorreg. Aan wie moet jy 'n blou plaas? Nee man, maar jy werk met hierdie ding. Ek dink dit is lekker. Ek weet so ek gaan nou 'n bietjie my storie met julle deel vanoggend. En ek hoop dat as hulle nou hier uitstap, dat hulle geïnspireerd sal voel en dat hulle sal voel, wow, maar ek het ook 'n storie om te vertel. Ek gaan my storie vertel, maar elkeen van hulle het ook 'n storie om te vertel. Ons besef dit net nie altyd nie. En ek wil net sê, nadat ek klaar gepraat het, as hulle enige vrae het, is hulle welkom om my te vra. So dink 'n bietjie, as daar iets is wat hulle wil weet, wat ook al, skryf dit op net neer of sit dit op julle selfone wat ook al net in die kanota. Dit reg. OK, ek is 'n voormalige meevrou dowe Suid-Afrika, ek weet nie hoe kan ek weet nie. Ek praat nou vandag, ek is bietjie verkouerig, maar julle kan my baie mooi en duidelik hoor. En ek moet julle sê dit is eintlik 'n groot wonderwerk. Toe ek gebore was, daar was niks fout met my gehoor nie. Maar op 6 maande het ek koors gekry. En ek was baie siek geweest, die dokter het myself kom besoek by die huis en hulle doen dit nie meer nie. En hy was baie bekommerd oor my, ek was verskriklik warm en koud en ek was baie siek geweest. En net so gou as die koors gekom het, net so gou was dit weg. Dit was ek dink so 2 dae wat die koors was en daar's geen verduideliking vir dit nie. En op 2 jaar, toe ek 2 jaar oud was, het ek van my ouma gaan kuier in Kimberley. En ek was 'n baie lewendige, besige dogtertjie gewees. Altyd in my eie wêreld, altyd besig om iets te doen. Ek is nou nog so. Nee, pa. ek het by my ouma gaan kuier en ek het nou begin loop en alles en ek loop nou in die gang af en ek maak my ouma se gangkas oop en ek begin te krap. Nou jy weet mos soos 'n klein kind, as hulle breek dinge en hulle en my ouma hoor my in die kombuis en sy roep, "Bikkie, hou op!" Maar ek hou net aan en sy sê, "My Bikkie, ek gaan jou kom kry. Ek gaan jou kom pak gee." En sy nou net my luister nie. Maar ek hou net aan en ek hou net aan. En my ouma sê sy het nou in die gang afgekom om my weg te pak van die kas. En sy sê toe sy aan my pak, toe ek so groot geskrik. Toe ek asof ek 'n spook gesien het. En toe besef my ouma maar iets is nie reg nie. Want ek het nie gereageer toe sy my geroep het nie. Ek het net gehoor toe sy afgekom het in die gang. En toe besef my ouma maar hierdie kind het nog nie eens begin praat nie. Sy kan nie 'n woord sê nie. En dit het my ouma nou besef maar iets is nie reg nie. En sy sê net my ouers vat hierdie kind na die dokter toe. Iets is nie reg nie. En ek was baie lief vir swem gewees. Ons het nou gedink mos kan ons dan maar net water in my ore of wat ook al. Maar toe kyk die dokter en hy het nou 'n breinstam toets. En toe sien hy dat ek het 97% gehoorverlies. 97% is totaal en al doof. En ons dink dit as gevolg van die koors wat ek gehad het op 6 maande. Ek weet nie of ken julle van die arm Helen Keller nie. Sy het ook koors gehad toe sy baba was, maar die koors was so erg gewees dat dit haar gehoor en haar oë aangetast. Toe sy nou doof en blind. Dit is 'n wonderlike storie nou met regtig gaan oplees met dit. So ek is regtig baie dankbaar dat die Here net my gehoor weggepak het. Want ek neem verbeel jou net hoe dit is. Ek wil gou net 'n bietjie van 'n toets doen met julle. Ek wou voordat ek om te doen, ek wil julle vertel. My ouers het nou uitgevind ek het gehoorverlies. En baie keer dan is ons geneig om pas te kyk in die probleem. Ons kyk die probleem pas. En dan voel ons dadelik oorweldig. Ons voel, hoe gaan ek hierdie ding uitfigure? Hoe gaan ek 'n antwoord kry? Hoe gaan ek 'n oplossing kry? En wat my ouers gedoen het, en dit is 'n sleutel wat ek vir elkeen van julle wil gee. Julle wat ook stories het en drome en het, teleurstellings het.
Baie keer kyk ons so vas in die probleem, dat ons perspektief het eintlik verkeerd. En my ouers, dit is die groot vrede, my ouers het nou besluit, in plek van om te kyk, om te luister na die dokters en die mense met hulle opinies en jy weet die familie, wat die familie sê, wat die vriende sê, in plek van om vast te kyk en dit, besluit dat nou maar hulle gaan kyk na hoe, wat sê God van dit. Dit is nou die groot vrede wat ek vir hulle gee. Baie keer het ons geneig om na mense en hulle stemme te luister, of ons luister het self nou ons eie stem, waar het negatief is en breek ons self af. En, maar my ouders het besluit, hulle gaan kyk na wat sê God van hierdie situasie. Want hier is ek 2 jaar oud, net 3% gehoor, en ek is nou hulle eerste kind. So probeer hulle net, dat nie, as hulle eerste kind weet hoe my dood was. En hulle besluit, nou, hulle gaan na God toe gaan. En toe sê God vir hulle, hoe groot dink julle is ek? Toe besef my ouers, maar hulle het verkeerd gekyk. Hulle het gekyk na hoe groot is die probleem. Hulle het nie gekyk na hoe groot is God nie. En wanneer die mens kyk na hoe groot is God, dan besef hy hierdie probleem is baie klein in vergelijking met hoe groot God is. En my ouers besluit, nou hulle gaan my nie in die dowe skool sit nie. Want ek meen dit wat allemaal gesê het. Sit hierdie kind in die dowe skool, want sy gebaretaal, vingertaal nie praat, en basis daar is eintlik geen toekomst aan. Sy sal nooit kan leer om te communikeer nie, dit is nou maar die einde van dit. En hulle besluit nou, hulle gaan my in die hoor in die skool sit, maar voordat, toe besluit my mama, sy gaan my leer om te praat, en hoe om lippe te lees. Nou dit is nou die oefening wat ek met julle wil doen. Draai nou die persoon langs, ja. Nou, ek weet hoor in die mense, as hulle kyk na mekaar, en kyk hulle in mekaar se oë. Ek kyk na die mense se mond. Dit is nou maar hoe ek geleer het, jy weet om te communikeer. So ek gaan hy probeer om lippe te lees, so wat jy doen is jy draai na die persoon langs jou, en dan sonder om jou stem te gebruik, ek weet jy ken mekaar goed, maar sonder om jou stem te gebruik, sê jou naam vir daar die persoon. En dan kyk jy na die persoon sy mond en kyk of jy kan verstaan wat jy sê. Probeer het En dit is hoe ek nou geleer het om te communikeer, my ma het my elke dag geroep, en dan het ek langs so gesit op die bank, ek ontdank nog die bank so goed, want ek het die bank gehad. Want ek het geweet dat my ma my roep, dit was so blommiekes bank. As my ma my roep, dan weet ek moet nou werk. Want dit pak baie energie uit die mens, en dit pak baie focus. Dit pak tyd. En dit het my ma gedoen, het elke dag gesit met geroep, en dat ek langs so kom sit, en dan sê het my prentjes gewijf van my kribbel uit, een hond, op een kant, op een stoel, op een tafel, en dan sê het my aankom, dan kyk na my mond, kyk hoe spreek ek dit uit. En baie van die woorde kan die mens nie sien, nie. Mens moet het voel. So pak gaan gewoon jou hand en sê dit op jou kleed. Sê die woord, kan. Kan. Kan, kan die mens voel. En dan sê die R, die tong gaan so op en af, is makkelijk, en dan sê die M, by die neus. En so dit wat my ma basis gedoen het, het een paar technische ding ek ineens moet aanleer, maar ek het nou elke dag gesit met my ma en ek het nou geleer om te praat en om lippe te lees en dit was een wonderwerk. Ek sê vir hulle, dit was een absoluut wonderwerk en ek het nou gehoorapparaat gekry, maar dit het net my gehoor versterk na so 40% toe. Wat ook een wonderwerk was, dat ek met die gehoorapparaat kon hoor. Maar hulle sê, jy moet bo 70% kan hoor, om communicatie te kan verstaan. So dit was klare wonderwerk met die bieke gehoor wat ek gehad het.
wat aankom, nou kom meer om te praat en te bepoes. En op die ouderdom van 6 het ek nou vloed Afrikaans gepraat. En my ouders het wat nou hoor in die school, weet jy wat? Die bure van langsam het na my ma toe gekom en hulle sê tot my ma, wauw, dit is heel wonderlik dat hierdie kind kan praat. En ek nie dat sy Afrikaans kan praat, want hulle sê Afrikaans is eintlik baie moeilik. En my ma sê nou maar, weet jy wat, ons gaan nog 'n stap verder vat. Ons gaan hierdie kind net in 'n horende skool sit nie. Ons gaan haar ook in 'n Engelse skool sit. Ek dink dit eintlik my pa wat dit besluit het, nee, op my ma en my pa. En hulle gaan my in 'n Engelse skool sit en my ma sê dit nou en toe sê die bure van langsam, maar dit is klare wonderwerk, die kind kan daarom Afrikaans praat, sy kan daarom 'n taal praat. Maar nou wil hulle in 'n horende skool sit wat oralig is. Maar Engelse skool, dit is kindermishandeling. Dit wat hulle my ouders gesê het. En my ma was boerend, want sy het dit gekoen, allemaal probeer maar die tyd in hierdie boksie sit. Maar my ma en my pa het net besluit, hulle gaan fokus op God. Jy weet, hulle gaan fokus op hoe groot God is en hoe groot die probleem is nie. En ek het na Engels skool gegaan, en op die oude end was Engels my sterker taal as Afrikaans. Vir die duisende wat gebeur, ek meen, my ouders het nie eens gebeur, dat ek aangeleer is betaling nie. Maar God het dit gebeur. So ons het maar genoeg om baie keer vast te kyk in die probleem. En weet, nou sien net die probleem. Maar as ons net kyk waar groot God is, dan sien ons, waar maar hierdie probleem is baie klein om vergelijking met God. En ek het nou skool gegaan, ek het wonderlijke vriende gehad op laerskool. Maar toe ek nou in die hoërskool kom, ek weet of jy in die hoërskool daar kan onthou nie, maar ek weet, ek wil mooi keer terug aan hoërskool toe neem. Ek het dit gehaal, want dat nou gebeur het, het is selfde meisie wat saam met my op laerskool was, wat ek met vriende was, en het my aanvaar vir wie ek was. Hulle het my nooit uitgesonde op. Weet jy, ek het eintlik gedink, ek hoor beter as hulle. Want ek was baie gehoorsaam. Maar die vriende wat altyd, hulle wou dan nie luister vir die juffrou nie. Die juffrou moet altyd herhaal wat sy sê, en dan wou ek self maar, ek hoor beter, ek verstaan en ek doen dit. So ek het rarig op laerskool, dat was wat my wonderlik gewees. En toe kom ek nou in hoërskool, en toe kom al die seuns by mekaar. En hulle besluit nou om te stem vir wie is die mooiste mense in die skool. En so dat ek aangeskryf het vir die kompetisie, dit was nou eintlik 'n kompetisie gewees, en toe besluit die seun, maar ek is die mooiste mense. En oornag, dit was letterlik oornag, al die mense wat saam met my vriende was, wou nie om toe nou nie meer my vriende wees. Want toe kom daar jaloesie en afguns en want ons vrouwens het my geneig om onself te geneig met ander vrouwens. Ek weet nie hoe kom dit om te doen. Ek ben mans aanvaar met mekaar. Hulle het een party. Maar ons vrouwens moet ons geneig om, jy weet, ons het geneig om dit te doen. En ek het nou oornacht, toe my lewe net drasties, toe nou heeltemal hel geword. Ek het nou gehad om skool toe te gaan, want wat die meisjes gedoen het, omdat hulle gebeur het, ek is so afhankelijk van lippe lees. Ek ben in die jare met my bykie gehoor wat ek gehad het, ek dink ek was 90% van die tyd afhankelijk van die premies. Ek meen, ek kon hoor, maar dit was as jy, ek kon nie eens eindelijk uitmaak as dit een man of een vrou wat praat nie. Dit was hoe beperk my gehoor was. Ek kon nie uitmaak van waar ek kom die klank in nie. Alles was vir my baneerte van die tyd amper soos geraas, as ek so kan sê, ek kon nie mooi uitmaak wat om my aangaan en so. As mense met my wou praat, dan moest hulle letterlik my gezicht kyk en ek moest hulle mond sien en hulle moest duidelik praat met my. En die meisjes het dit geweet, want hulle het saam met my groot geword. En wat hulle sou doen, is pauze tye, dan staan die meisjes in 'n klein groepies. En dan as hulle gesien het, ek kom aangestap. Dan het hulle dadelijk hulle monde toegemaak, terwyl hulle met mekaar praat, so dat ek nie kon sien wat hulle sê nie. So dit was nou maar net een van die dinge wat hulle gedoen het, en ek was naderhand so bang om uit te gaan, net om uit te gaan uit die gebouw uit, want ek was so bang vir die meisies, ek het so exposed gedoen.
Ja, ek het gevoel aan ontbloot. Ek het baie ontbloot gevoel want dit my gevoel die meisies kry my dan so goed maar hulle nou ek gebaar en toe nou op die ouderdom van 14. Dit is nou haar die hoogtepunt van my storie op die ouderdom van 14. Toe gaan ek in dieselfde meisies maar in Oudtshoorn toe. En die seun was buite en ek en die meisies was binne in die huis. En dan van die meisies sien nou, dit is nou dieselfde skoolmeisies en hulle sien nou 'n jaggeweer wat in die hoek van die gang staan. En ek was so verberg uit die groep uit en op daai stadium het ek nie gehoor apparate gedra nie, so ek was heeltemal doof. En die meisies sê toe nou maar hulle wou 'n groepsfoto neem. En hulle sien nou in die hoek van die gang staan daar 'n jaggeweer. Dit was 'n lang geweer, 'n pintoetjie. En net van die meisie sê het nou maar, kom ek neem my groepsfoto en ek sal die geweer pak en dan pas ek met die geweer. Want dat, jy nou het nog gekom van die dorp af en vir ons was dit so opwindend, jy weet in die bilsplaas met die wheels en die cheetahs buiten, so opwindend, jy weet. En die meisie het nie geweer, die geweer was gelaai en en ek het nog gesien die meisies is besig om iets te doen en ek sien hulle wil 'n foto neem en ek dink nou weet jy wat ek gaan obviously net weer van die foto neem en ek besluit nou maar ek gaan badkamer toe gaan. Nou altyd as mense my aandag gesoek het, dan het hulle my altyd getik op die skouer dat ek kyk en omdraai en met hulle praat. En ek het nou 'n pad badkamer toe en die meisies staan nou vir die foto en ek voel my asof iemand my tik op die skouer van agter aan. En ek draai om te kyk wie met my praat, want ek nie die meisies praat nooit met my nie. En die volgende oomblik voel ek net 'n onbeskryflike pyn in my skouer. En ek voel ek gaan doodgaan. Ek meen ek hoor nou op en af in daai gang. En ek voel so baie pyn. Ek meen ek voel nou naar, ek voel ek is koorsig, ek voel my hele lyf het in skok gegaan. Ek voel nou so klomp goed op een slag en ek meen, as kind het ek altyd myself gesê, as ek gepal het of as ek seer gekry het, het ek altyd myself gesê, tang het op my 10, dan die pijn weg. En dit wat ek nou doen, ek tel het op my 10 en die pijn gaan nie weg, en ek tel het op my 20, tot op my 30, en tot op my 40 kom te besef, ek weet jy wat, ek gaan nou doodgaan. Ek gaan nou maar doodgaan, en wat hulle wat nou weet, ek het nie gehoor apparate gedra nie, ek het nie die geweer gesien nie, ek het nie geweet die geweer het afgegaan nie. Ek het net skielik hierdie pyn in my skouer gevoel, ek het nie geweet van waar ek kom dit nie. En ek hoor op en af in die gang, en ek het 'n swart toppie gedra daai dag. En wat nou gebeur het, het my gevoel uit my skouer ver afval. Dit is baie vreemd om dit te beskryf, maar het ek letterlik gevoel my skouer gaan afval. So ek het gehoor dat my skouers so in my stadig teen my gedruk. En ek hoor op en af in die gang, en ek sê vir die meisies, help my, iets is vas met my skouer, ek voel ek gaan doodgaan. Help my. En ek was baie goed met drama gewees. En die seun was buite besig om klappers te skiet. So die meisies het nie besef die geweer het afgegaan nie. En hulle het nou ek ooreageer en maak asof ek geskiet het. En die hele tyd hou ek my skouer vas. En ek sê toe vir die meisies, weet julle wat? Julle glo my nie. Julle wil my nie help nie. Ek dink dit is net 'n nagmerrie. Ek gaan nou maar net op die vloer gaan sit. En my oor toe maak, miskien gaan ek nou wakker word. En ek gaan sit op die vloer, en ek dink nou weet hy wat, ek voel so sleg, ek voel ek gaan dit nie maak nie. En ek sê vir die mense, weet hy wat, ek gaan nie op die vloer. Julle glo my nie, dis die einde. En ek gaan nie op die vloer, en die mense sê, toe ek nou gaan nie, en ek maak my oor toe, het ek weet hy maar flam geword. En ek laat gaan toe nou van my skouer. En toe sien die meisies, daar is bloed. En toe besef hulle, oe, vrek, die meisie kon al nie die tomatiesaus gevat het en nog gemaak het as sy geskiet het nie. En ek was heeltemal flou en die meisies het vir 10-15 minute probeer om my by te kry, maar hulle kon my net nie wakker kry nie. Vir my het dit gevoel, asof ek net nou oor toegemaak het en ek maak het weer oop. En ek sien die meisies hoor rondom my. En hulle bel die ambulance, hulle probeer die wildsmense,
in die hande kry, jy weet hulle probeer hulle onder by seer kry, dit is chaos. Ek sien dit hoe hulle in hulle huil en hulle gaan te kere. En hulle het nou met my gejaag hospitaal toe. En toe ek by die hospitaal kom, toe vra die dokter vir my wat het gebeur. Nou wat sy julle gesê wat het gebeur? Ek meen, ek het niks gesien nie, ek het niks gehoor nie. En ek sê toe nou vir die dokter, weet jy wat? Ek dink die dak het dalk op my skouer gevang. Dit wat gebeur het. Want dit voel vir my my skouer is gebreek. Nou toe ek gekyk het, toe sien ek die sleutelbeen steek uit. So die dink ek, ek kan miskien het my skouer wat my net gebreek het, iets het geval op my skouer en het ook met voel van afvang. En die man die dokter sê, die dak kon nie op jou skouer geval het, want dan sal al baie ander mense ook seer gekry. En ek sê dit om, weet jy wat, jy is die dokter, teken jy dit uit. Geen het my uit vir die pijn. En ek was so geskok geweest, ek het nie besef wat aangaan, ek het grappe gemaak en ek had het huis toe gaan. Ek had het huis toe gegaan en ek denk, my meisje sê pizza bestel, en dat denk ek net, ek wil gaan pizza doen. Ek doen, kom aan. En dan het die ongeluk het so 5 uur in middag gebeur, eerst 10 uur daai aan. Toe kom die dokter na my toe, en hy wys my die ekstrale, en hy sê my, Bikri, sien jy daai gat? Ek sê vir hom, ja, ek sien die gat. Ek sien die gat in my skouer. En hy sê my, hoe het die gat daar gekom? Dan sê ek my, ek weet nie gaan praat vir die meisjes, ek weet rarig wat het gebeur het. Toe sê ek my, hy het uitgevind wat het gebeur met my. En hy sê tot my, jy was geskrik. Toe ek dit hoor, ek meen, ek is so lief vir lees, ek is so lief vir boeken, ek is lief vir skryf. Toe ek dit hoor, my eerste gedachte was, wow, dit is nou een wonderlijke story om te vertel. Ek geskrik wel. So, in avond paal, daar te sê die dokter, maar weet nou, daar gaat nou skouwer, daar te koel deel, jou skouwer gegaan van achteraf in en vooruit. Wat het, hy sê dit maar, dit is een wonderwerk, en hy sê dit my, uit te koel, net, bieke op en op en gegaan, het op bieke baie kant toe, wat ook al, dan sal een van die drie dinge met jou gebeur het. Jy sal of verlam gewees het, of ons aan jou skouwer moes afsit, of jy sou dood gewees het. En toe sê die dokter vir my, die meisie wat jou geskiet het, is een baie goeie skip. Hulle het net op die regte plek gedoen, maar wat nou, dit is gewoon wond. Die volgende oogend het ek nog geopereer, binnen 2 weke het ek nou reg. Maar ek wil vir julle sê, die trauma van wat gebeur het met my, was geweldig. Ek meen, ek het nou gedink, ok, so, een van die meisies het my geskiet, dit is eindelijk een groot ding. So wees kunnen, want dan sal hulle daarom nice wees met my na. Maar niks het tranen nie. Die meisje wat my geskiet het, het daarom my kom jammer sê. Ek het gegaan vir beraring, sy het gegaan vir beraring, maar toe het allemaal net aangegaan, het op alles weer normaal is. En ek wil vir julle vertel, ek het nou soveel vrae begin vrae oor myself en oor my leven. Ek het rare gevoel, ek het geen doel in die leven nie. Het het my gevoel, hoekom gebeur al die slechte dinge met my? Ek meen my boete en my sussie het veel na my gebore, niemand in my familie het gehoor probleem, ek het erg teen. En hier gebeur hier die skiet ongeluk met my. En ook self die soon, wat besluit het ek het die mooiste my soon. Voor my het het gevoel het een vloek, om nooit te weet, want ek het al my vrienden verloor. Toen het my gevoel al die slechte goed gebeur, die altijd met my. En ek het nu begin vraag in die leven. En ek wil hier een stukje uit my boek uitlees, want ek is seker, hier is baie vrou in die kamer. Ek en van julle het een uitdaging. Ek en van julle het dinge wat gebeur het in die lewe. En moet allemaal dit vraag, en kan staan hoekom gebeur sekere dinge, as jy vir dit gebeur het. So ek gaan nou dit die vrou hierdie lees, en terwijl ek dit vraag, dink ek die andere vrou. Die uitdaging is wat julle het. Daar is meer vrae in die wereld as antwoorde. Dit is een feit van die lewe. Sekere vrae maal in die mense kop rond en die onsekerheid kan die mens maal maak. Hoe meer die mens daaraan dink, hoe meer vrae is daar. Hoekom sukkel ek so met depressie? Wie is my geboorte anders? Hoekom wou hulle my nie gehad het nie? Hoekom is ons arm? Is dit onskuld?
Waar is God? Ek sien hom nêrens nie. Hoekom is ek geskei? Hoekom is hy nie vir my nie? Hoekom is die lewe so moeilik vir my? Wat het verkeerd gegaan in ons huwelik? Hoekom is ek gemolesteer? Hoekom laat God slegte goed met my gebeur? Hoekom het die lewe so onregverdig? Hoekom? Tania, Ben, Ron. In die 1880 wat daar 'n vrou met die naam Helen Keller. En ek gaan nie verder wees, want ek moet my toekom. So, en ek gaan pas, dit is nou maar, dit is net ek maar vrou in die middag. En ek weet nie wat ek op teer doen en ek het hier die house vrou gehad. Ek het rarig gevoel, ek wil nie meer leef vrou. Want ek het die vriende gehad, nee, ek was geskiet, ek het enig te dood om huis en hoor in die school. Ek het rarig my gevoel. Ek kan maar net so na antwoord gaan. En ek het 2 keer na my skiet omgaan, ek het ek probeer om selfmoord te pleeg, maar elke keer wat op, is dat nou net teruggehaal het. Wat ek net gevoel het, dit dat miskien gaan die lewe beter raak. Miskien het daar nog hoop vir my. Weet dat ek daar iets wat my lewe teruggehaal het. En een dag, pauze tyd, toe waag ek dit om buiten toe te gaan. En ek gaan sit op die trappies, en ek kry myself weer so jammer. Dit is so lekker om jouself jammer te kry, nee. Dit is so lekker en dit is so makkelijk. Jy moet dit die party te heen met myself jammer te kry. En dit wat ek gedoen het, ek het gesit en ek het myself jammer gekry. En dit volgende oomblik te voel dit vir my, maar iemand sit langs my. En ek skrik so groot, want niemand by die skool het vir my gepraat nie, wat ook al, maar dit voel my, iemand sit langs my. En ek draai my om te kyk wie dit is, en daar is nou niemand, maar het voelt nog my as het daar iemand is. En sonder dat ek dit besef het, daai dag wat het nou God wat langs my kom sit het, ek meen dit was nie eers iets wat ek gesien het, nie dit was nie iets wat ek gevoel het. En ek meen al toe my ouers is pastore, ek het groot geword in die kerk, letterlik groot geword in die kerk, maar ek het nooit daai ontmoeting gehad vir die Here nie. En daai dag, toe voel ek my as het God langs my sit, en hy sê vir my, ek sien jou raak. Ek het nog altyd by jou gewees. Alles wat jy moet deurwerk, alle uitdagings. Ek het nog al die tyd daar by jou gewees, daar langs jou. En toe ek was net hierdie ervaring, net hierdie gedagte wat in my opgekom het. En ek besef nou, wow, ek het eintlik nog nooit alleen nie. Hy was nog altyd daar na my. En toe ervaar ek weet, maar God sê vir my, gebruik hierdie tyd wat jy so alleen is, om my verhouding te bou met my. En kom kry jou identiteit by my. Dit was net 'n gedagte, en ek dink net by myself, hoe dit maak eintlik sin, want ek het die hele tyd my identiteit gesoek by die verkeerde plekke. By die vriende, by die skool, by hoe ek lyk. Wat ek kan doen, wat is my talent en my gawes. En ek besef nou, weet jy wat, ek moet my identiteit by God gaan kry, want hy het my gemaak. Hy weet waarin ek op pad is. En hy gaan altyd daar wees vir my. Hy sal my nooit teleurstel, hy sal my nooit verlaat nie. En daai dag, toe besluit ek, weet jy wat, ek gaan connect met God. En elke keer as ek so alleen was en ek met hom gepraat, ek het nou begin skryf, kry my journaal, ek het nou 'n dagboekie boek weer gewerk en ek meen ek begin nou 'n verhouding bou met God. En ek wou vir julle sê my omstandighede het nie verander nie. Maar iets binne my het verander. En dit het al die verskillende wêreld gemaak. En mense het nou begin raak sien. Ek meen daar was net 'n lig in my oë wat aangegaan het. En ek het nou besluit weet jy, ek het soveel drome wat ek wil bereik in die lewe. Maar die hele tyd sê allemaal vir mama, jy kan nie dit doen, jy kan nie dit doen, want jy is doof. En toen dink ek, weet jy wat, ek gaan nie toelaat dat my doofheid my werk terughou nie. Ek gaan laat my vorm te vat in die lewe. Die probleem wat ek het, is daar vir die Here, want God wil jou met groot gaan. En ek besluit, nou weet jy wat, ek wil dans. Ek wil 'n ballerina word, dit was my groot droom. En ek besluit, nou weet jy wat, ek gaan leer om te dans. En ek gaan 'n manierpunt om dit laat werk. En ek het nie gehoor dat rate gedraan is, so ek kon nie die musiek hoor nie. Maar wanneer ek gegaan het by dansklasse, dan het ek by die balletjuffrou gevra om die musiek net 'n bietjie harder te stel.
En dan ek die ritme van die muziek gekroep op die houtvloer. En ek men, ek het nou danscompetities gedoen, niemand het iets achtergekom. Maar wat het al die ritme van die muziek, dit is hoe ek my beeld gehang het. En ek men, ek het nou so goed gedoen met my dans, rarig baie goed. Examen gedoen, competities gedoen. En ek het nou dramaklasse ook gepad. En ek men, ek het wat die hele tijd terughou rondom my stem. Voordat ek in my stem kon hoor nie, en die meisies het altijd my gesê, ek praat snaaks. So ek het altijd gedink, okay, so miskien dat net in die voor mense praat, want ek wil nie gek maak van myself nie. Maar ek besluit nou weet wat ek gaan doen, want ek wil graag drama doen. En ek het nog gegaan vir drama klasse, ek het nog gegaan vir, vir extra drama klasse, en ek het gegaan vir spraaktherapie. Net om te leer om die selfvertroue te kry. En ek het nou begin praat met mense en ek het nou drama competities gedoen en dit het my na Amerika toe gepak. Want ek het nou op 'n internasionale vlak gecompeteer. Dit is hoe goed ek was. En ek meen ek wat 'n accent het. Het gecompeteer het en om ander mense wat Engels as 'n eerste taal het. So dit was nie wat gebeur en ek het nou gekies as hoofmeisie van my skool. Ek en al hierdie goed het nou so begin gebeur. Maar dan het dit binnen my verander het. En toe ek nou klaar maak met skool, toe sê ek vir die Here, wat wil jy hê ek doen met my lewe? En hy sê toe vir my, ek het jou mooi gemaak vir die Here. Jy gaan soos Esther van die Bybel wees. En toe ek nou dit hoor, toe dink ek, maar dit is nou vreemd, want Esther het met die koning getrou. Waar gaan ek nou 'n koning kry? Weet die koning is nie. En ek gaan lees nou weer die story van Esther, en toe sê ek, maar sy het ook in die skoonheid kompetisie doorgegaan. En toe besef ek, ook al dit wat die Here reik moet doen. En ek gaan toe nou en ek doen weer vir toe Suid-Afrika en ek gaan nou oorsee, ek het nou deelgeneem aan die Nuwe-Produwe internasionaal in Las Vegas. En ek het nou tweede gekom daarso. Jy weet, die dinge het net al hoe meer en meer begin gebeur. Ek het boeke begin skryf. Ek het vir tydskrifte en vir koerante begin skryf. My wêreld het al hoe groter en groter geword. Maar dit hoor dat iets binnen my moest verander. Ek moet daai connectie maak met God. Ek moet my drome gaan kry met God. My identiteit. En dit heb ek ongeneig gesien te doen. En soek om die identiteit by die verkeerde plek. En dit kon ons dan verwaard en die mekaar en dit nie waarin om te gaan wat om te doen. En toen ek nou klaar was met al my goede wat ek gedoen het, my competities en alles. Toe voel ek my ek doen ek moet gaan vir ek ook een herre implant. Nou het jy al gehoor van dit. Dis die operasie wat hulle doen met jou, maar dit is baie ingewikkeld, peperdee. Peperdee. Ek dink dit is nou 300.000 rand vir een implanting. En ek besluit nou maar, okay, maar weet jy, ek was so bang. Die lewe is vol uitdagend, maar daar is maar altyd daai vrees, jy weet dan, van die onbekende, van om uit jou gemaksone uit te kom. En hierdie inplanting sou letterlik, ek sou van oor af moes leer hoe om te hoor en hoe om te luister en selfs hoe om te praat. Ek sou moet nou letterlik weer van oor af leer en ek dink nou weet jy wat, die berge is daar vir die Here om het te oorwin. En ek besluit nou weet jy wat, ek gaan gaan vir hierdie operasie. En die Here het my voorsien. Ek het boogskappe gekry, ek was verstom. Ek meen, ek het rare gedink, ek gaan dit nie kan bekostig nie. Maar hier kom God en hy sê, maar omdat jy geloof het, omdat jy bereid is om daar berg te kom, gaan ek 'n pad maak vir jou. En ek het nog gegaan met my eerste inplanting, toe hulle dit die eerste dag aanskakel, nou, as hulle die operasie doen en hulle sit die goed jou aan, hulle sit dit eerst baie sag aan. Dan is dit baie, dit is 'n groot skok. En hulle sit dit nou my baie sag aan, en wat die risiko is met die operasie, dat ek bietjie gehoor wat hy daar gehad het, jy verloor het jou te maak. So die kant, die risiko is baie groot, jy kan jou gehoor verloor, maar jy kan ook iets wen. Maar dit moet altyd een waarborg nie. En hulle skakel dit nou my aan, en ek hoor niks. En ek dink, o, frik, nou het ek een groot fout gemaakt, want nou kan ek niks hoor nie. En dit is my goeie oor. En ek stap daar uit, ek voel nie dronk in my kop. Dit is al wat ek gehoor het, wat nie gehoor het, nie gevoel het. Ek dronk in my kop.
Maar dit was my brein wat nuwe patrone moes aanleer. Want dit het 'n sein wat gestuur word na die brein. Maar my brein kon dit nie verstaan nie. Hy kon nie verstaan wat dit is nie. Maar geleidelik het dit al harder en harder en harder begin skerm. Totdat ek nou kon besef het, wow, maar ek kan nou hoor wat my brein begin het nou te verstaan. En 2 jaar later toe doen ek my ander oor. En vandag kan ek vir jou sê, ek kan 80% hoor. Laat my my oor af. 80%. En dit is 'n wonderwerk. Ek moet ek aan my kat hoor, maar ek kan die krikets hoor buite, ek kan die voëls hoor, die wind wat waai. Die oorlosie wat tik, oh, ek haar het. ek hang niks daarvan. Ek het ontslaag geraak van al die oorlosies in my kamer, want ek kon dit nie hanteer. en daar het nou ook weer die nuwe wêreld nou oopgegaan, met klank. En selfs musiek. Musiek kon ek nooit verstaan en wat altyd net 'n geraas vir my. Maar vir die eerste keer kon ek nou musiek begin waardeer. En ek was dus, wow, jy weet, ek meen, dit is nie wat gebeur as jy besluit om te kyk na God en hoe groot dit die probleem is. So my wêreld is ook vir my en daar is nou 'n volgende ding wat nou oor my pad kom. Volgende week vlieg ek Amerika toe om vir 9 maande Bybelskool te gaan doen. En ek is baie bang. Ek meen, ek gaan op my eie moet vlieg. En seker maak ek kom daar, dit is in Kalifornië, dit is deel aan die ander kant van Amerika. Dit is 'n vreemde kultuur. Die aksente is anders. Dit is vir 9 maande wat ek weg is van alles wat ek ken. En ek gaan dit moet laat werk. ek gaan self alles met uitspreker daar en ek gaan op my eie weet, maar weet jy wat, ek is ook nie op my eie nie, want God gaan by my wees. En God gaan 'n pad maak vir my. So, dit nou die volgende berg wat oor my pad is, ek het gister gegaan met my visa aansoek. Daar is die hele tyd uitdaging. Maar weet jy, ek weet, God wil hê ek moet hom toe gaan. So, die bysa het pas al gebeur dat ek op 14 besluit het om myself met hom te kry. En myself te sê, maar my gehoor beperk my, dit is nou maar hoe ek gaan leef. Ek kon daai keuse gemaak het op 14. Maar op 14 het ek besluit om positief te wees van my lewe. En dit wat ek aanteen vind, is dat jy kan besluit om ook negatief of positief te wees. Maar dit is julle keuse. Niemand kan daai keuse maak vir julle nie. Dit is soos om 'n spier te beoefen. In die begin is dit ongemaklik en dis tyd en dis net seer en dis harde werk, maar hoe meer jy daai spier beoefen, hoe makliker word dit. En dit is hoe dit is om positief te wees. So ek dink van julle maak 'n keuse elke oggend wanneer jy opstaan. Ek gaan ook positief of negatief wees. En niemand kan daai besluit vir jou maak nie. Net jy kan daai besluit vir jouself maak. En die lewe is vol uitdaging. Daar is vrae. Daar is dinge wat oor mense pad kom, maar dit is daar vir 'n rede want God wil hê ons moet konnek met hom. Dit al waaroor dit eintlik gaan, God wil 'n verhouding hê met ons. En hy wil hê ons moet saam met hom groot word. So hier staan ek vandag. Ek kon besluit het om 'n victim te wees. 'N victim is 'n slagoffer, ja. Nee, 'n slagoffer, ja. Ek kon besluit het om 'n slagoffer te wees. Maar ek het besluit om victorious te wees. My naam, Victim, beteken om 'n oorwinnaar te wees. Victorious. So ek kon besluit het om of 'n victim te wees of victorious. Dit was my keuse. So ek wil vir jou uitdaag vandag. Ek en van hulle het 'n storie om te vertel. Ek en van hulle het 'n keuse om te maak. Maar hier staan ek vandag, ek kon vol verskonings gewees het vandag. Maar ek gaan vorentoe in die lewe. So, wat hou julle terug? Ha? Ok. So, ek wil net praat met my pa net asseblief. Wat het jy gepraat? Ja. Ek wil praat met my pa net asseblief met julle bid dat hulle vir julle seën. Ja, want woorde is kragtig. Jy weet, dit is rarig so. So ek wil net praat met my pa net asseblief met julle bid en net julle seën. So reg. Dankie kom vir julle bid. Vader, baie dankie vanmiddag dat ons net kan luister na Wietjie se getuienis en dat ons weet vandag u daag ons elkeen uit waar ons sit. En ek wil elkeen seën vandag hier met 'n geopende hemel om te hoor wat u vir ons sê sodat ons kan reg reageer teenoor die uitdagings van die lewe.
Ek dink sommer aan Jakobus 1 wat sê ag dit loutere vreugde wanneer allerlei beproewinge oor jou pad kom. Dis baie keer kan ons bitter of beter wees in daai situasie en ek sien elkeen vandag hier so om beter uit te kom. Ek sien elkeen vandag hier vandag met geloof en deursettingsvermoëns om U aan te gryp en sê Here, met U loop ek 'n brandestorm met U gaan ek oor hierdie berg stap en ons sien hierdie besigheid, ons sien die inisiatiewe wat vanaf hierdie plek gaan om die boerdery gemeenskap te seën en te ondersteun. Ons bid Vader vir wysheid en insig en leiding want ons vertrou is en U ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. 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 Lewe, ek weet nou nog nie regtig wat het gebeur daai dag nie. Ek het 'n paar keer gevra, maar dit het my net gevoel as ek wil toemaak en toemaak en ek weet dit nie. Dis nie in die lig nie. Verstaan jy? Ja, want wat ook gebeur het, hulle het almal gegaan vir berading, almal saam. En maar voor die tyd toe praat hulle en toe sê hulle maar hulle gaan nog een storie maak en almal gaan bly by daai storie. Dit het ek nou gehoor het aan een van die meisies maar dit het dink ek maar hoekom het dit nou so? Jy weet so, ek weet nou nog nie dat dit gebeur daai dag nie. Maar ek moes besluit om hulle te vergewe. Want maar dit was 'n proses. Vergifnis is nie oornag nie. Ek moet hulle met die tyd vergewe vir wat hulle gedoen het. En ek het geprobeer dat ek moet maar net aangaan met hulle lewe. Ek gaan nooit regtig weet wat dit gebeur nie. Ek het nou nie afpad die meisie na die hoop toe nie. Jy weet dis net mense moet aangaan met hulle lewe. Ja, en vergifnis het 'n baie groot rol gespeel net om te vergewe en te laat gaan. Ja, so ek weet nou nog nie.